birthday. I was excited. En het lang gewacht. Je ligt prachtig, man. Oh. Liefie, ons het so lang gewag vir hierdie dag en dis uiteindelik hier. So, ek wil net sê jy gaan 'n amazing, wonderlike man wees vir my en ek gaan my uiterste beste probeer om 'n goeie vrou vir jou te wees. Jy sal jy hierdie vrou wat hier voor jou staan. En ek voeg by wat God aan jou gegee het. Sal jy haar vat as jou wettige vrou? Sal jy haar lief hê? Sal jy haar vertroos? Sal jy haar sorg? Jy, in armoede, as hy siek is, siekte armoede, sal jy by Jessica bly totdat die dood julle sal skei? Ja, pastoor. Ooh, dis 'n groot belofte wat die Bybel het. Op hierdie vraag het jy nou almal gesê, ja, ek sal. Pragtig, jongen, met die hulp van die Here. Wil ek jou neem? Wil ek jou neem? As my wettige getroude vrou. As my wettige getroude vrou. Ek sal jou lief hê. Ek sal by jou bly. Ek sal by jou bly. Totdat die dood ons sal skei. Totdat die dood ons sal skei. Trek hom aan mooi, dat ek sien. Okay. Noem sy naam. Jerneil. Met hierdie pand. Met hierdie pand. Wat ek jou vandag gee. Wat ek jou vandag gee. Sal jy my wettige man wees. Sal jy my wettige man wees. Van nou af tot in ewigheid. Van nou af tot in ewigheid. Ek sal jou lief hê. Ek sal by jou bly. I've seen a mooie pad for ons. Baie dankie vir wat jy is, vir wat jy is en vir wat jy vir my beteken. Dit is vir my wonderlik. Baie dankie. Baie dankie aan elke gas wat hier is. Baie dankie dat julle die tyd uitgekoop het om te kom en om dit te share met ons. Ek weet ons praat lank en sommige van julle wil huis toe gaan. But guess what? It's my year. Yeah,